Hallo julle, ek hoop dit gaan goed met elkeen van julle en julle het elkeen sover al 'n heerlike week gehad. Vandag gaan ons weer met die hulp van Tannie Carolina en Tannie Zelda vir julle leer waaroor Psalm 25 gaan en ook hoe om hom te sing. So kom, probeer sing saam met my. Leer my Heer u regte weë, wys die regte pad my aan. Maak my hart daartoe genee, om met lus daarop te gaan. Wil my deur u waarheid leer, lei my dwalende gedagte, want U is my heil, o Heer. U is ek altyd te wagte. Baie mooi probeer julle. As julle dit nie nou reg gekry het nie, gaan ons dit nou weer probeer. Maar kom ons gaan kyk nou waaroor hierdie Psalm gaan en hoekom dit so baie vir ons beteken. Psalm 25 vers 2. Leer my Heer u regte weë. Wys die regte pad my aan. Maak my hart daartoe genee, om met lus daarop te gaan. Wil my deur u waarheid leer, lei my dwalende gedagte, want u is my heil, o Heer. U is ek altyd te wagte. Maats, Psalm 25 is deur koning Dawid geskryf. As julle in die 1953 of die 2020 Bybelvertaling kyk, sal julle sien elke vers van die Psalm begin met so 'n vreemde letter en woord. Dis die Hebreëse alfabet en is oorspronklik so geskryf dat elke nuwe vers met die daaropvolgende letter van die alfabet begin het. Ons noem dit 'n akrostiese gedig en dit het baie mense gehelp om die gedig of lied makliker uit hulle koppe te leer. Vandag nog is hierdie Psalm baie bekend en word gereeld in kerke gesing. As julle bietjie oplet, sal julle sien dat ons Psalm 25 vers 2 gewoonlik sing nadat ons na die wet van die Here geluister het. Ons sing dit dan as 'n gebed saam, met die besef van hoe sondig ons is en hoe afhanklik ons van die Here se hulp is. Ons noem dit ook verootmoediging. Kom ons gaan kyk nou na wat elke reël beteken. Leer my Heer u regte weë. Wys die regte pad my aan. As ons hierdie reeltjies sing, vra ons vir die Here die volgende. Leer my Here wat u wil is en maak u paaie aan my bekend. Leer my hoe u wil hê ek moet lewe en watter pad ek moet kies. Maak my hart daartoe genee om met lus daarop te gaan. Met hierdie woorde vra ons die Here om ons die regte gesindheid te gee om met ywer en vreugde die pad te loop waarop hy ons lei. Wil my deur u waarheid leer. Hier vra ons die Here om ons te leer deur sy woord. Maats, die Here praat self met ons deur sy woord en die Heilige Gees help ons om te verstaan en te glo. Ons leer van die Here wanneer ons byvoorbeeld Bybel lees, na preke luister, katekisasie bywoon en wanneer ons huisgodsdiens hou. Hoe meer ons dit doen, hoe beter sal ons God leer ken en hoe nader sal ons aan hom lewe. Lei my dwalende gedagte. Met hierdie reeltjie vra ons die Here om ons te help om nie op die verkeerde pad te gaan nie, ook nie met wat ons dink nie. Ons vra hom ook om ons op hom gefokus te hou. Want u is my heil, o Heer. Hier erken ons dat die Here ons redder is. U is ek altyd te wagte. Ons sê hier dat ons die hele dag op die Here wag en erken dat ons net by hom hulp en uitkoms kan kry. Maats, op baie plekke in die Bybel word die beeld van 'n wedloop of 'n resies gebruik om ons lewens te verduidelik. 'n Pad wat ons moet loop om by ons uitbestemming te kom. Ons moet op hierdie pad altyd die Bybel biddend as ons rigtingwyser gebruik, sodat ons nie afdwaal en op 'n verkeerde pad beland nie. Met ons oog gefokus op Jesus Christus kan ons ons pad met vreugde stap, met die wonderlike wete dat God deur sy Heilige Gees elke tree met ons is. Ek hoop julle verstaan darm nou bietjie meer waaroor hierdie psalm gaan en hoekom dit so 'n mooi psalm is om te sing. So kom ons probeer hom weer een keer sing uit volle bors uit. Leer my Heer u regte weë, wys die regte pad my aan, maak my hart daartoe genie, om met lus daarop te gaan. Wil my deur u waarheid leer, lei my dwalende gedagte, want u is my heil, o Heer, u is ek altyd te wagte. Baie mooi julle. Is dit nie 'n groot en wonderlike voorreg vir elke een van ons om ons Here Jesus te kan loof en te kan eer deur sang nie? Baie dankie dat julle elke week saam met my luister waaroor die psalms gaan. Onthou nou om te luister wanneer ons weer hierdie psalm in die kerk sing en dan sing julle sommer hardop saam met ons. Onthou, hierdie week is daar nie katkesasie nie, want dis nagmaal, maar ons hoop om julle volgende week weer by katkesasie te sien. Mag julle 'n wonderlike week hê en ek praat sommer gou weer met julle. Mooi bly. Bye.